2 Timoteus 1 vers 1. Paulus sê dit is hy wat aan Timoteus 'n brief skryf, wat met Timoteus praat en wat hom leer. Hy sê dit kom van Paulus, 'n apostel van Christus Jesus deur die wil van God, gestuur om die belofte te verkondig van die lewe in Christus Jesus. 'n Algemene stelling. Ek dink nie dit is iets noodwendig nuuts wat ons hier hoor nie. Ons weet Paulus is deur die Here gestuur. Ons weet dat hy gekom het om die evangelie te verkondig, om die belofte van lewe in Christus te verkondig. Maar wat ons dalk nie aan dink nie, wat ons dalk nie besef nie, is dat hierdie uitspraak van Paulus in die tronk gedoen is. Nou, as jy vandag weet wat in ons tronke en tronke oor die wêreld aan die gang is, wat dit beteken om daar in gevangenskap te wees, in haglike omstandighede dikwels, sonder alles wat jy nodig het soos kos en ordentlike slaapplek en so voort. Dink net 'n bietjie aan wat Paulus dalk deurgemaak het. Maar nou sit hy daar en hy skryf. Hy skryf aan hierdie jong pastoor 'n boodskap. En hy sê vir hom, luister, ek is deur Christus gestuur om die belofte te verkondig van die lewe in Christus. Met ander woorde, dit gaan nie vir my oor my huidige lewe, my omstandighede waaraan ek nou is nie. Ek kyk verder. Ek sien wat kom. Ek weet dat die Here vir my groter dinge gaan waarmaak in die toekoms. En dit hou my aan die lewe. Nie net my hoop op die toekoms nie, maar my geloof in Christus en die feit dat hy my gestuur het om hierdie belofte te verkondig. Ek en jy put daaruit. Ek en jy leef daaruit en ons leef in oorwinning ten spyte van ons omstandighede. Verlies aan geliefdes, verlies aan werk, inkomste, geld, allerlei dinge wat gebeur. Dit is klein in verhouding tot die groot belofte dat ons in Christus Jesus die lewe het. Geniet dit en loop mooi.